Herebei dankie vir u offer. Dankie Here dat u gekom het. Dankie Jesus. Want hierdie wil van die Here kom uitleef het op hierdie aarde sodat ons vir ewig met u kan wees. Want die woord sê hy het gekom vir hierdie wêreld uit liefde uit sodat elkeen wat glo nie verlore sal gaan nie. Here dat u onbeadsigtig. Soos die woord sê, die vreugde wat hy voorgehou is, die kruis verdraai het. Daardie vreugde, Here, word vervul. Elke liewe oomblik wanneer iemand sy hart vir die Here gee. Daardie vreugde, Here, word vervul elke oomblik wanneer 'n sieke gesond word. Wanneer iemand wat onderdruk is bevry word. wanneer dood is opstaan. En wanneer ons in oorwinning leef. Ek dank u vir u prys en ek eer u daarvoor in Jesus se lieflike naam. Amen en amen. Soai. <coughs> ek kom vanoggend met julle gesels oor 'n baie bekende gedeelte in die Bybel die gelykenis van die verlore seun. Maar soos my titel sê, wil ek alhoewel ek gaan praat oor die verlore seun, wil ek eintlik praat oor die ander seun. Want jy sal sommer sien in vers 2 dat Jesus het gekom en hy sê 'n man het twee seuns gehad. So ons praat baie keer van die een seun. Maar daar was 'n ander seun. So vanmôre wil ek bietjie kom en ek wil bietjie die fokus op die ander seun plaas want ek is van daai mense wat van die mening is dat die Here is die mees doelgerigste wese op aarde. So as hy gepraat het van twee seuns, wil hy ons aandag of ons moet iets sien nie net by die een nie, maar by die ander een ook. En in my hele lewe het ek nog altyd gehoor van die een seun en ek het al gehoor van die ander seun, maar dis die groot fokus is op die een seun op die verlore een op die stoute een kan ek sien as hy stoute seuns okay alles of nou heilig of skuin heilig of eerlik Ek sal nie vir die vrouens vra of hulle stoute seuns 'n plek is nie. Ons sal dit dan nou net eers vir nou onder die dinge hou. Alrite. So Lukas 15 vers 11. Kom mense sê hy het ook dis Jesus het gesê 'n man het twee seuns gehad. En die jongste van hulle het vir sy vader gesê: "Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom." en hy het die goed tussen hulle verdeel. Nou is dit nie 'n verwaande ding om te sê nie. Hy kom vra vir sy erfdeel terwyl die ou nog leef. Hy kom na nou hom toe hy sê vir hom hoor, "So ek wil nou my deel hê en gee vir my my deel." Van wat? Wat het jy gedoen om by te dra tot die deel, maar jy wil dit hê? So hier is die jong man en hy kom na sy pa toe en hy sê vir homie gee vir my my deel. En hy het dit toe gedoen die vader. En nie baie dae daar daarna nie, let op nie onmiddellik nie. Nie baie dae daar daarna nie, het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggeruis na ver land. En daar het hy sy eiendom verkwis dierlos bandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n sware hongersnood in daardie land. En hy het begin gebreeklei. Toe het hy hom by een van die burgers van daardie land gaan voeg. En hy het vir hom in sy veld gestuur om varke op te pas. En hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die varke eet en niemand het dit aan hom gegee nie maar hy het hom tot homself gekom en gesê hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan van honger ek sal opstaan en na my vader gaan en ek sal vir hom sê vader ek het gesondig teen die hemel en voor u en ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie maak my soos een van u hierlinge en hy het opgestaan en na sy vader gegaan en toe hy nog ver was het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hartlik gesien En die seun sê vir hom: Vader, ek het gesondig teenoor die hemel en voor u en ek is nie meer werd om u seun genoem te word nie. Maar die Vader sê vir sy diensknegte: Bring die beste kleede en trek hom dit aan. En gee vir gee ring vir sy hand en skoene vir sy voete. En bring die vetgemaakte kalf en slagt dit en laat ons eet en vrolik wees want hierdie seun van my was dood en het weer lewend geword en hy was verlore en is gevind en hulle het begin vrolik word en sy oudste seun was in die veld en terwyl hy al nader na die huis kom hoor hy musiek en beerdsange en hy roep een van die diensknegte na hom toe en vra wat betekende Die sê toe vir hom: "Die broer het gekom en die vader het die vetgemaakte kalf geslag omdat hy hom gesond teruggekry het. En hy het kwaad geword en wou nie binne gaan nie." Sy vader kom toe uit en smeek hom. Maar hy antwoord en sê vir sy vader: "Kyk, ek dien u so baie jare en ek het nooit u gebod oortree nie." en vir my het u nooit 'n bokkie gegee sodat ek saam met my vriende vrolik kon wees nie maar toe hierdie seun van u kom wat u goed met hoere deurgebring het het u vir hom die vetgemaakte kalf geslag toe sê hy vir hom kind jy's altyd by my en al wat myne is is joune Ons moet tog vrolik bly, vrolik en bly wees. Want hierdie broer van jou was dood en het weer lewendig geword. En hy was verlore en is gevind. Here ek kom vanmôre en ek vra weer eens op die voorgrond. Kom Heilige Gees en kom en praat aan elke hart in vanmôre. Sit my op die agtergrond, Here, kom praat met die mense. Kom bedien elke hart hier vanmôre. Spreek in elke lewe in, want u woord dra en bring lewe. U woord bring verandering. En u woord, Here, is die lewe. Waar sal ons gaan? Ons kan net na u toe kom, die bron van die lewe. En ek dank en ek eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en op men. Gaan vir my sommer dadelik na die volgende slide toe. Ons sien die intentsies en die motiewe van die harter reflekteer uiteindelik. Jy het nou gesien hierso in hierdie geleesde gedeelte die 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 jongste seun het sy erfdeel gesoek. Maar die Bybel sê hy het nie dadelik sy paai gevat en gewaai nie. Hy het eers 'n rukkie gebly. Hy het nie baie lank gebly nie, maar hy het eers 'n rukkie rondgehang. En na 'n rukkie het hy toe nou besluit hy wil gaan. Wat vir my interessant is, want hier kom die ouetjie by sy pa en hy sê vir sy pa, "Geef vir my my deel." Wat se deel? Hy het nie 'n deel nie, maar okay, hy soek sy deel. So hier die pa leef nog en hy kyk amper na hierdie pa so vir die pa, pa laat dood is en hy wil sy deel hê en hy gaan sê, "Pat sy deel." En hy kry sy deel. En toe loop hy nie dadelik nie. So ek weet nie of hy dalk 'n gesprek met sy pa gehad het en gesê het ek sal nie net my goed vat en loop nie. Het ons dit al baie gehoor nie. Ek sal nie net gaan nie. Ek sal nie net ek sal nie net ek sal nie net wegraak nie. Ek sal nie net nie meer van gehoor word nie. Ek sal nie net wegbly nie. Ek sal nie net dien nie en ek sal nie net daai nie. En hy sê al hierdie goeders, maar jy sien die intensies en die motiewe van die hart reflekteer uiteindelik want hy kon ook net so lank bly want daar's iets wat in sy hart was wat groter geheers het as dit wat hy besaam die, die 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 gevoel en goederes wat hy om sy pa gehad het. So hy het toe gegaan. En jy sien die ding is As ons na ons lewens kyk en ons kyk na dit wat ons doen en ons kyk na dit wat ons in ons lewens by die Here ontvang uit 'n daaglikse basis uit. Die Here seën elke liewe dag van ons lewens. Is die seën van die Here oop oor ons. Dis sy seën en elke liewe dag gee hy en skenk hy sy seën vir ons. Ons staan op in die oggende en ons word eintlik wakker. Dit is 'n seën op sy eie. In terwyl ons daai seën van die Here elke liewe dag van ons lewens geniet, moet ons nie maak soos hierdie verlore seun nie en die goed van selfspreekend vat en net met ons lewens aanhardloop nie. Jy sien want wat ook al ons buite die seën van die Here aanpak, moet ons self beskerm en self vermeerder. Dis nie onmoontlik om dit te doen nie want Deuteronomium 8 vers 18 sê moenie die Here jou God vergeet wat jou die vermoë gegee het om rykdom te verwerf nie Moenie die Here jou God vergeet wat jou die vermoë gegee het so ons is 'n vermoënde skepping van die Here As jy gaan kyk daar buite daar's baie ouens wat welaf is maar nie die Here dien nie. Daar's baie ouens wat baie geld het, maar hulle dien nie die Here nie. sien want die vermoë om dit te verwerk het die Here vir elke mens gegee en hy sê moet hom net nie in die proses vergeet nie. Want as ons hom in hierdie proses vergeet, moet ons dit beskerm en moet ons dit vermeerder want hy seën dit nie. Is dit moontlik om dit te beskerm en te vermeerder? Ja. Weet jy wie van julle was al in FNB se kluis gewees hier in Skottbrin nie. Maar hulle die mense se geld daar toegesluit. En as jy by jou internet wil ingaan om internet banking te doen, moet jy 'n paswoord invul. So dit is baie moontlik om dit te beskerm. En dis ook baie moontlik om dit te vermeerder, maar jy werk daarvoor. Die Bybel sê werk nie, werk nie, mag nie eet nie. So daar's weer eens 'n beginsel. As jy werk, sal jy eet. So nou kom hy en hy sê daar is ons het die vermoonding om te vermeerder en omdat ons die vermoë ontvang het om te kan vermeerder maar as ons dit buite God se seën doen met ons dit oppas en met ons dit beskerm en ek het al al dop gehou die ouens wat geld het wat nie die Here dien nie. He. Kyk. Raak aan baie dinge maar as jy aan sy geld vat. Raak aan hy man se geld dan sien jy wat gebeur. O vrou. Dis is of daar iets sou onprof. Want hy moet dit self beskerm. Hy moet self oppas. En ons gaan kyk hierso na hierdie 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 verlore seun, hierdie jongste seun van die twee. Hy het gegaan en hy het alles gaan verkoos. En toe hy net op die punt staan, toe kom daar nou nog 'n hongersnood ook. Jy sien daar's sekere dinge want jy nie jouself nie kan beskerm nie maakie saak wie is. Eendag gehoor van 'n man wat verskriklik baie geld gehad het. En 'n pastoor het daar met hom gaan sit en met hom gaan praat en vir hom gesê hoor jy's my broer jy moet begin om die dinge reg te doen man. En hy het vir hom gesê pastoor, ja nee ek dien die Here en wat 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 hy sê vir hom ek sê nou vir jou jy moet begin om die dinge reg te doen jy doen nie die dinge reg nie. Ek kon se dit nou vir jou, jy het nie seën op dit wat jy meer doen nie. Hy sê vir hom bestoorn. Ek ek het baie dinge verloor maar maar ek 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 kan nie ek kan nie my geld verloor nie. Hy sê ek het te veel. En hy het verskriklik baie geld gehad. Maar hy is uiteindelik oorlede aan 'n hartaanval terwyl hy 'n grasneyer stoet. Omdat hy opgeëindig het in 'n 2 by 2,5 by 2,5 kamertjie en alles verloor het. Want daar's eksterne faktore wat baie keer plaasvind wat ons geen beheer oor het nie. En as die seën van die Here nie op 'n mens is nie moet ek self daarteer kom. En dit maak die lewe baie moeilik. Want as dit 'n faktor is wat buite ons beheer is. Hoe beskerm ek myself teen iets wat ek nie kan beheer nie? So wat ook al ons besluit te maak, die besluite wat ons maak, as ons dit buite die seën van die Here aanpak, gaan ons dit self moet beskerm en self moet vermeerder. En soos ons kan sien in hierdie jongman se lewe het hy mislik daarin. Hierdie gedeelte hierdie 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 quote wat ek daarin gesit het, it's bad when men look at God's gifts as debts. Is wat gemaak is deur die 'n 'n kommentator, die Bybelse kommentator Matthew Henry. En toe ek het sien, want hy het daaroor dit was een van die van die van van, van die punte wat hy oor in sy kommentating, is dit nou die regte woord, kommentating. Of sy sy hy ook blyms wat hy geskryf het oor hierdie spesifieke gedeelte, it's bad when men look at God's gifts as dates. Wat ons ontvang by die Here, wat ons kry by die Here, is genade. En ons kan nooit na die Here toe draai en sê maar u moet nie. Want wat sy genadegawes? As hy vir ons 'n gawe gee, hy skuld ons op hierdie aarde niks. Die Here skuld my en jou niks. En die oomblik as ons na hom begin kyk en ons begin kyk na die gawes wat hy vir ons gee op 'n daaglikse basis en ons beskou dit as 'n ding van hy skuld my Han begin ek op 'n baie gevaarlike plek begin begin ek begin ek beweeg. En ons sien dit in hierdie jong man. Hy stap na sy paat toe en hy sê vir hom gee vir my my deel. Wat 'n deel? Jou pa skuld jou niks. Jy loop in 'n rykdom in wat hy voorgewerk het en jy nou besig is om saamaan te bou, maar jy het nog nie eens vreeslik lank in hierdie ding ingebou nie. Dis 'n slegte oomblik as ons kan kom op die plek waar ons vir die Here sê, Here, u skuld my hy skiltus snacks Hy het ons 'n genadegawe gegee deur sy sterwing deur sy sterfte aan die kruis waar ek alles gedoen het om hom daar te sit en hy niks gedoen het om hom daar te sit nie Hy is daar's gevolg van my nie eens as gevolg van hom nie En ons sien dat in hierdie jong man se lewe het hy dit wel raak gesien Volgende slide asb. Summary. Dankie. Jy sien wat ons osself tot verbind word ons burgerskap. Hierdie oud homself gaan verbind, hierdie jong man het homself gaan verbind tot 'n lewe van losbandigheid. En dit het uiteindelik sy burgerskap gevorm dat hy onder die varke en tussen die varke beland het. Dit wat ons onsself aanoorgê, as ons onsself oorgê aan goed soos vrees, dan gaan dit nader aan woning kom maak in ons lewens. As ons ons self oorgee aan twyfel, as ons ons self begin oorgee, dit waarmee ons onsself tot verbind, want dit word ons eetlus en ons begeertes. As ons ons self oorgee aan negativiteit, as ons die heeltyd negativiteit en in negativiteit en om negativiteit sit, dan raak dit ons eetlus. Dis amper asof mense op 'n punt kom waar jy nie kan Rustig wees of in 'n gesprek wees sonder om 'n negatiewe woorde om of oor negatiewe goed te praat nie of om in 'n plek in te loop en nie vol vrees vasgevang te wees nie. Wat ons osself tot verbind word ons burgerschap ons word burgers van dit waartoe ons osself verbind. As ons ossus verbind tot 'n leen dan word ons lewe vir 'n leen. As ons osself verbind tot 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 tot, die, tot Die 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 regering, dan gaan ons naderhand onder hulle moet onder hulle moet werk. Ons is verbind tot 'n goddelike koninkryk wat bo dit is as Christen. Ek sê nie jy moet rebelle word nie, hoor. Maar dit wat toe jouself verbind, as jy jou verbind met slegte geselskap. As jy jou verbind met mense wat droog maak, met mense wat nie Es waalle moet weet nie jy gaan so word. En die ander kant daarvan ook, nê. Want dit skep in ons eetlus. Ons sien hierdie outjie het op 'n punt gekom waar hy gekyk het na wat die varke eet. En terwyl hy kyk na wat die varke eet, Waar moet jy weet in jou lewe? Dat as jy kyk na nou wat varke eet, dan dink jy ek wense kan eet wat hulle eet. Waar moet jy weet? Op watter plek in die lewe moet jy mo, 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 moet jy weet? Nou, ons sien hy het eers later tot sy sinne gekom. So daar was 'n fase waar hy na daai goed gekyk het en gedink het, dis great. Dit kom baie maal uit 'n posisie van selfverregverdiging uit. Ek is kwaad vir iemand. Maar ek het rede om kwaad te wees. En naderhand sal jy die goedvrede wat varke vrede net so lank kan kwaad bly. Jou lewe sal uit mekaar uitval, mense se lewens val uit mekaar uit, mense mense Alla al is net nooit gelukkig nie, nooit tevrede nie. Ek het net nie daai oorwinning en daai vreugde en daai blydskap in my hart nie, maar ek wil varkkos hê. Ek wil blyd tussen die varke. En ons kyk hierdie ouetjie sê ek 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 begeer om homself te vul met die kos wat die varke eet. En jy sien dis wat die duiwel doen. Hy skets vir jou 'n maaltyd. En dan sê hy vir jou maar dis lekker. Nou kom ons wees gou gou baie eerlik hier, né. Nee. Sonde is nie sleg nie. As dit was, sou niemand dit gedoen het nie. Sonde is lekker. Die gevolg van sonde is die probleem. Want dit is wat hy nie vir ons sê nie. Hy sê dat die loon van sonde is die dood. So waarom is hierdie ouetjie in sy lewe wees om na varkkos te kyk en te sê dis 'n lekker aandete? Waarom hy gewees het? En dis vir die vyand doen. Hy gooi ons en bombardeer ons met leens. Dat hy leens vir ons aangenaam is, maar as hy leens homself uitgewerk. Dan sit ons met 'n gemors. En dan kyk ons en en, en weet jy prys die Here mense kom tot hulle sinne. Prys die Here dat hy bring mense tot hulle sinne. Want dis wat die woord sê. Hy het nader aan by homself gedink. Weet jy die ouens in my vader se huis wat vir hom werk. Eet beter as wat ek eet. Nou ek wil vir julle daai ding maak soos wat ek dit verstaan ten opsigte van die tyd waarin ons nou leef. As 'n mens iemand selfs in die kerk, maar mees nou buite die kerk, is hulle lewens se gemors. Selfs die mense wat in die kerk die Here nie met 'n 100% passie dien soos wat hulle veronderstel is om te dien, die leef beter as wat daai ou doen. En hy sien dit, want hy sê dit. Hé sê die diensknegte in my vader se huis en ons is nie veronderstel om diensknegte te wees nie. Ons is veronderstel om seuns te wees. Ons is veronderstel om almal aan die vader se tafel te kan sit. Maar party mense het nog nie daai openbaring ontvang nie. En selfs hulle eet beter as wat ek nou eet. Daar is nie 'n verloor wanneer dit kom by die Here nie. Want dit maak nie saak hoe veel jy eet nie. Dit wat jy eet is genoeg en dit sal jou vorentoe vat. Dit sal jou behoue bly, dit sal jou sterk maak. En hy kom en hy sê selfs daai ouens eet beter en hy sê laat ek opstaan. En as ek net een van hulle kan wees. Maar kyk wat doen die Here. In Skesia, ja, daar's 'n strategiese gebed vir elke verlore seun. As jy vir 'n verlore kind bid, as jy vir 'n verlore klein kind bid, as jy vir 'n verlore mens bid, daar is vir ons 'n uitstekende strategiese gebed om te bid. Sê Here, laat hom tot sy sinne kom. Hy sê hy, maar hy het tot homself gekom. Laat hom tot homself kom. Laat hom sien wat hy eet laat hom sien of haar sien waarmee hulle hulle self vul. So daar is 'n gebed wat ons kan bid vir elke verlore een. Here laat hulle tot hulle sinne kom, laat hulle tot hulle self kom en laat hulle sien wat hulle eet en laat hulle sien waarmee hulle hulle self vul nog. Laat hulle dit sien. So daar's 'n baie baie awesome strategiese gebed wat ons kan bid in daai in in daai opsigte. Maar Hy staan die Vader en hy het gestaan en hy het gekyk. En ek meen ek kry die idee. Hy het gestaan en kyk spesifiek of hy nie dalk sou kom nie. En dit is die hart van die Here oor ons. Die Here staan met afwagting om te restoreer. Hy wil restoreer. Amen. Hy wil restoreer. Hy staan met afwagting en wag vir die een wat 'n fout gemaak het. Hy staan met afwagting vir die een wat vol vrees leef. Hy staan met afwagting vir die een wat suk. Hy staan en met afwagting en kyk. Want hy bly was hy toe hy nog ver was tot hy hom al gesien kom. Hy staan met afwagting. Want hy wil restoreer. En hier kom hierdie ouetjie en hy kom met ware bekering voor sy vader. Nou ware bekering bring altyd herlewing. Amen. En restaurasie. Want wat sê die Bybel? Die Bybel sê hy was dood. Hy leef weer. Dit is herlewing. So ek sit vir myself en ek het myself die rede ding gevat vir ons as 'n gemeente. Waar ek sê Here, ek wil net meer en meer na u toe draai want ek wil as gemeente net hê ons moet meer en meer in herlewing in beweeg ek wil meer van hier lewing hê he, ek wil meer van dit hê en die woord hysos sê vir my dat wanneer ons na hom toe draai hy staan in afwagting met ander woorde die Here staan in afwagting gereed om herlewing voort te bring voort te bring ware bekeering bring altyd herlewing en restaurasie. Die dinge van die Here kan maklik die Here van die dinge oorweldig. Nou is ek by die ander seën. Die ouetjie is besig om in die veld te werk. Hy was besig om te arbei daar buite en toe hy naderkom toe hoor hy hier's 'n groot partytjie aan die gang en toe sy kwaad waarmee was hy besig hy was nie besig om droog te maak nie hy was nie besig om stout te wees nie hy was besig met sy werk maar sien die dinge van die Here kan maklik die Here van die dinge oorweldig Ons kan partykeer so besig wees. Met goed wat ons vir die Here wil doen dat ons hom vergeet in dit en in wie hy is in dit. Ons kan kerk toe kom omdat dit 'n ding is van die Here wat ons wil afhandel vir die week. En dan wanneer ons hier is, mis ons hom in dit want ek wil net kom doen vir die Here wat ek vol moet doen op 'n Sondag. Dan mis ek dans ek besig met die dinge van die Here want die kerk is die dinge van die Here, maar ek mis hom in dit. Ek sien hom nie meer raak in dit nie. Ek stap in, ek stap uit. En niks het verander nie want ek was klap besig om weer te beplan hoe ek weer moet terugkom volgende week. Die dinge van die Here en hier kom hierdie ou kê, hy werk kliphard en hy kom daaraan en hy's kwaad. En terwyl hy kwaad is, plas stop hy daarin en sê: "Hey, wat gaan nie aan?" Maar nou sê kwaad Nou sê wat, want die dinge van Here en dit gebeur so maklik dat die dinge van die Here maklik die Here kan oorweldig of maklik dit kan oorweldig die Here van die dinge. Ons wat ons doen, maar ons ons doen wat ons doen, ekskuus. Ons doen wat ons doen, maar ons geniet nie meer wat ons doen nie. As ons nou kyk aan elke dag daar buite en dit waarmee ons besig is van 'n dag tot dag basis. As jy 'n werk het, het die Here vir jou geseën met 'n werk. As jy afgetree is, het die Here jou geseën om afgetree te kan wees. So ons doen wat ons doen en dit raak so gewoonte dat ons geniet nie meer wat ons doen nie. Hy kom by sy pa en hy sê vir sy pa, "Jy het my nooit 'n bokkie gegee nie." Hoekom het jy nie self 'n bokkie gevat nie? Hoekom het jy nie self jou vriende bymekaar gekry en self iets gedoen en self iets gereël nie? Want ons doen wat ons doen, maar ons geniet nie meer wat ons doen nie. En dit gebeur so maklik weer eens. Dat ons doen dit dit dit, dit raak moeilik. Jy weet, dis soos wanneer 'n mens partykeer Bybel lees. Aanvanklik is dit so lekker om Bybel te lees. Ons doen wat ons doen, maar na 'n maand of so, dan geniet ons nie meer wat ons doen nie. Ons sit net maar net daar en ons gewerd net deur die ding, selfs partykeer met gebed. Ons doen wat ons doen, maar ons geniet nie meer wat ons doen nie. En ek kyk nou na die ander seun. Die seun wat vir sy pa gesê het, "Ek het alles gedoen wat jy my gevra het om te doen." Ek was nog die hele tyd hier. Ek het jou gedien. Ek het nie rondgehol en alle horande weird goed gedoen nie. Ek was nog die hele tyd hier ons doen wat ons doen, maar ons geniet nie meer wat ons doen nie. Dit moet lekker wees om die Here te dien. Of ek kom nou vir 'n jaar dien, en of ek kom nou vir 40 jaar dien, dit moet lekker wees om die Here te dien. Hoekom? Want hier kom die Vader na hom toe en hy draai na hom toe in hierdie een gedeeltetjie het my heeltemal soos 'n veer omgeslaan. Toe hy vir hom gesê het en al wat myne is is joune. Alles wat myne is, is joune. En Efesiërs 1:6 kom Paulus en hy skryf ek, ek dank die Here my God vir julle wat julle met elke hemelse Ghofe geseën het. Hy sê alles wat myne is, is joune. Ons wat die Here dien, ons wat die ander seën is, ons is dalk nie meer verlore nie. Miskien is jy 'n verlore seën vanmôre. Prys die, die Here. Die Vader wag vir jou. Maar ons wat aan die ander kant is, wat die ander seën is, wat die werk van die Here doen, ons moet nog geniet wat ons doen. En ons moet verstaan dat alles wat syne is, Es ons sin. Alles wat syne is is ons sin. En omdat alles wat syne is ons sin is, moet ons geniet wat ons doen. Want hy gee vir ons se gees, sy Heilige Gees, en hy Heilige Gees het gawes En hy heilige Gees gawes moet opereer met die oog op wat nuttig is. Dit maak dit lekker om die Here te dien, want dit maak nie saak wat teen my kom nie, groter is hy wat in my is as hy wat in hierdie wêreld is. Ons moet dit geniet. Dis lekker. Dis amper soos as daar iets gebeur, dan moet ons opgewonde raak daaroor. Weet as die vyand, as hy teen ons opstaan, al kom hy op een, al kom hy op Een pad, hy sal op sewe pae vlug. En weet julle hoe lekker is dit om hom te sien hardloop? Halleluja. Maar as hy op een pad kom en ons is soos, "Ag. Oh, nee alweer nie. Ag, ek is nou al so moeg om te doen wat ek doen. Oh. Julle kan nie intersessors vra nie. As ons geestelike aanslaa ervaar, nê, en beleef, raak ek opgewonde. Ek raak opgewonde. As ek sien die duiwel raak besig. Want hy sal nie besig raak as die Here nie besig is met iets groter nie. So ek het lankal gekleer om bo oor dit te sien wat hy sien. Want ek was langer gelede om boor dit te sien wat hy nie hier voor my wil kom ingooi. Alles sê die Here vir sy seun, wat myne is, is joune en een van daai goeder se naam is oorwinning. My oorwinning is jou oorwinning. Moenie gebuk weer loop nie. Moenie die verkeerde juk op jou skouers sit nie. Jy werk daar buite. Jy's besig daar buite in die koninkryk. Moenie die Here van die dinge vergeet nie. Fokus op my. Die ander seën. Alles wat myne is, is jange. Geen gebrek. Amen. Dankie, Here. Kom hy met 'n pyn in my buik. En dank ek die Here vir die genesing daar. Kom hy met 'n aanslag daar, dan sê ek: Ooh! Prys die Here. Kom hy in 'n aanslag in my finansies, dan sê ek: Ooh, Here, dit wat die hart van die mens nog nie gesien het nie, is obviously besig om vir my hiervoor te berei want dis hoe kom hy my, my hier wil afdrok. Maak die saak wat hy teen my gooi nie. Maak nie saak wat hy teen my gooi nie. Want die Here wil steeds by ons wees. Jesus. Amen. Wele wat so amazing is om hierdie ou om om hierdie Vader se hart hier binne raak te sien. Wele hy het nie net uitgeloop vir die verlore seun nie. Die Bybel sê toe hy sien sy ander seun, sy oudste seun is nie daar nie. Tog so kom. Toe gaan hy op uit na hom toe. Wie weet wat het hy by hom gedoen? Die Bybel sê hy het gepleit. Sê hy, man. Wat jy nie kan jy nie sien nie. Jy's altyd by my. Jy's altyd by my. Hy's altyd by ons. Nie met tye nie. Hy's altyd by ons. Jy's altyd by my, my seun. En alles wat myne is, is joune. Jy's altyd by my. En ek is altyd by jou. Kom hierdie ding wat jou wel oorweldig. Ek is by jou. Kom hierdie ding met jou wil kom skrik maak. Ek is by jou. En alles wat myne is, is joune. Dit wat jy hier sien, is joune. My goedheid is joune. Wat jy sien is joune. Ek is by jou en jy's by my. Moenie net na jouself kyk en dink wat jy nie het nie. Kyk na wat jy het. Maak net 'n vet gemaakte kalf kry nie. Okay, sien jy die 15 wat daar staan? Dis joune. Dis joune. Ek is by jou en wat myne is is joune want hy wil by ons wees en dan kom hy in vers 32 hy sê ons moet tog vrolik en bly wees wees vrolik en bly want jou broer was dood nou lewe hy weer hy was weg en nou s'hy gevind Dan begin ons die Here se hart beleef. Want ons is baie keer geneig nê om te vergelyk. Jy het daal agter gekom. Hoekom het jy vir hom die ding geslag maar nie vir my die ding geslag nie? Hoe gou gaan dit goed met daai ou maar ek moet suffer. Daai verg, jo, vergelyking is 'n gevaarlike storie. Want as jy jouself vergelyk met iemand anderster, moet jy weet, moet jy dit doen soos wat hulle doen en jy kan dit nie so doen nie, want jy is nie daai mens nie. En as jy nie daai mens is nie en jy kan dit nie doen soos hulle doen nie, moenie vergelyk nie. Want jy gaan dit nie kan doen nie. Jy gaan dit eenvoudig net nie kan doen nie. Herlewing en nederigheid verbind ons aan die hart van die Here. Ek kom die jongste seun en hy kom verneder homself en hy kom die pa uit na die oudste seun toe en hy sê eintlik vir hom jy moet nie jou self so ophef nie kom stap hier in ek is by jou alles wat myne is is joune stap in want dit verbind ons hart met syne wat vir hom belangrik raak raak vir my belangrik Wat vir hom belangrik is, word vir my belangrik. En soos dit in my hart inbegin insmel, begin ek herleef. Hy sê vir my, "Hey man, wie saam my bly? Wie saam my bly? Dat hierdie ouetjie leef weer. Weet, as ons dit begryp, sal ons buite loop, nê? En elke mens wat ons teekom, sal ons vra, Ken jy die Here? Ken hom. Weet jy hy's lief vir jou? Weet jy hy's lief vir jou? Want ons sal wees wat die Vader is, besig om uit te kyk vir 'n geleentheid om iemand te gryp sodat hy die Here kan aanbid. Ons gaan net 'n geleentheid soek. Man dit met net lyk like asof hy ne, kyk vir my as dit nou 'n heuwel was, nê? So die pa geweet dit is ek wat daar aankom kyk aan aan Elwin alles sou vir ons gesien het want die son se so geblink het hulle sou nie gewonder het sover is wat sy so hare kom daar aan hy alles sou geweet het en dis so ons moet wees Omenius ook een van daai span Dis so ons moet wees soek daai geleentheid want ons harte is in haar lewe en is in nederigheid verbind En dit is God se hart. Herlewing. Want dit sal altyd op sy hart wees. Altyd op sy hart wees. Hy stap uit na al twee seuns toe. Stap hy net uit na die een toe? Hy stap na die ander een toe ook. En hy sê vir hom: "Nee, my seun. Kom. Kom." En so sê hy hom nader trek op sy unieke manier en hy hierdie ouetjie nader trek, dan sy ek op sy unieke manier na hulle toe nader trek. Dis sy seuns by hom en nou weet hy kan nie goed gebeur nou weet hy kan nie dinge gebeur wie's daar in ons lewens want ons na die Here toe wat ons vertrou die Here moet kom aanraak kom ons wees die ander seën en weet jy wat as ek sê kom ons wees die ander seën dan kan ons gerus die ander seën wees aan albei kante nederig voor die Here sê Here ek het u so nodig. Here ek kan nie ek kan nie ek het ek het ek ek het dit gemis. Ek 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 het u so nodig. Die verlore seun sê, weet jy, ek het in jou gesondig. Ek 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 is nederig voor jou voete. En die ander seun wat tot die besef kom dat Here alles wat u in sin is, is myne. Alles wat is in enige is by my. En ek dink ons kan van albei kante afleef en dit sal ons help om hulle wat verlore is net in te bring en in te verwelkom. Want sy hart is vir ons. Albei van ons. En as dit sy hart is, moet dit ons hart. En ek vertrou regtig dat die Here besig is om herlewing in hierdie in hierdie kerk van ons aan te vuur soos nog nooit vantevore nie. Ons is besig om momentum te vang. Ons is besig om aan die rol te kom en ons gaan dinge hier sien. Want mense gesê daar, ja, hier. Want weet jy wat? Almal is welkom hier. Elkeen is welkom. Hier. Ons wil sien hoe almal herleef. Nie net die verlore nie. Die, die ander seën ook. Want hy ander seën was ook maar dood. Almal van ons. En ons stap in die plan wat die Here vir ons het. Maar daai een ding, alles wat myne is, is joune. Alles wat myne is is joune. Mag die Here julle seën, mag die Here ons seën. Vader, ek dank U vir U goedheid en U genade en dat U ons nooit begewe het en nooit verlaat het nie. Maar Here dat U by ons is. Dat U in ons is, dat U saam ons is. Here dat U die pad saam met ons stap. En ek dank U, Here Jesus, dat U ons nooit begewe het nie. Maar dat dit ons nader roep, Here. En vanmôre van ons bid vir elke verlore seun en dogter daar buite. En ons wil sê, Here, bring hulle tot hulle sinne. Here laat hulle sien en laat hulle proef wat hulle eet, laat hulle sal besef by U is daar volheid by u is daar vreugde by u is meer as genoeg by u is daar waarna hulle soek en Here ons wat die ander seën is dat ons opnuut sal besef dat alles wat u sin is is ons sin u is by ons u het ons nog nooit begewen ons nog nooit verlaat nie en Here dat ons sal weet dat ons Doen wat ons doen vir u. Ons wil meer besig wees met die Here van die dinge as die dinge van die Here, want u is soveel groter en soveel meer werd. En ek dankie daarvoor, Here, dat u ons nader. U kom na ons toe. U tree uit na ons toe. U stap oor na ons toe. En ek eer en ek dankie daarvoor. Seën elke persoon in hierdie plek vandag en waar ons uitstap in oorwinning, Here, omdat U met ons is en vir ons is. Here stap ons uit in oorwinning in 'n week en ons sê, Here, met U spring ons oor 'n muur. Met U, jy, Here, storm ons 'n bende storm. Want U is by ons en vir ons. En ek dank en ek eer en ek loof U daarvoor. In Jesus se liefde like. Mag die Here jou seën en mag die Here jou behoed. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en aan jou genade gee. Mag die Here sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Ons maak elke een toe onder die kosbare bloed van Jesus. En ons verklaar vandag dat ons word gelei deur die Heilige Gees in Jesus naam. Amen. Amen. Baie geseënde middag vir julle. Geniet dit. Baie 5uur vanaand is ons weer hier.